Hallo en baie welkom hier so by ons oordeelktingtyd saam vandag. Ons is bly jy's hier jy so, jy's bly jy's ingeskakel. Ons is besig om te kyk na geloof en aksie en hoe dit my en jou kan help in ons alledaagse lewe om te sê ons glo en wat dit regtig kan beteken in ons lewens waar ons gaan elke dag. Ons kyk 'n bietjie vanaal hoe die skrif ons help vandag in Romeine 12 vanaf vers 3 in die boodskap vertaling. Hy sê: "Weet jy, God is baie goed vir my. Hy het my as sy apostel aangestel om sy wil bekend te maak." Daarom kan ek vir julle almal sê dat julle nie te veel van julleself moet dink nie. Nee, wees nederig. Onthou dat julle geloof 'n geskenk uit God se hand is. Wees dankbaar vir die geloof wat julle wel van hom ontvang het en hou op om met julle om met ander te vergelyk. Nou hier kom skryf Paulus vir ons 'n baie belangrike beginsel en sê net omdat ek en jy geloof het ons glo in Christus en ek en jy kan glo hê Beteken dit nie ek en jy is belangriker as enigiemand anders in hierdie wêreld nie. Beteken nie ek en jy kan neerkyk op enigiemand anders nie. Beteken nie ons kan hoogmoedig wees nie, want soos die skrif sê, geloof is 'n geskenk uit God se hand. God het dit as 'n geskenk vir jou gegee dat jy kan glo, dat jy mag glo. Daarom moet ek en jy as ons gelowiges is, is en as jy vandag nou hierdie luister, daarom kan ons nie op niemand neerkyk of hulle nou glo of nie of hulle glad nie geloof het nie en of hulle van ander geloof is in God se oë is sy liefde vir alle mense en daarom ek en jy ook as ons geloof het moet ons met alle mense lief kan hê moet ons nie op enigiemand neer kan kry nie want ons moet ons elke dag onthou dis 'n geskenk dat ons kan glo dis gegee aan ons dat ons kan glo ons is bevoordeel genoeg om geloof te kan hê in God en te kan weet hy's daar in ons lewens en dat hy enigiets kan doen so Asse luister vandag hierna, mag jy hierdie geskenk wat geloof is, besef. Mag jy besef hoe waardevol dit is en mag jy ook nie enigiemand anders hanteer omdat hulle dalk hier dieselfde geloof as ons het nie. Inteendeel, kom ons help hulle. Kom ons wees lief vir daai mense en kom ons wys hulle wat hierdie geloof in Christus beteken deur 'n leefstyl te leef van liefde en omgee en vriendelikheid en nie judgementalheid nie, nie neerkyk op mense en dink ons is beter nie. Kom ons bid ook vandag dit nou saam en vra God om ons te help dat ons sal besef die waarde van hierdie geskenk en dat ons alle mense met liefde sal hanteer. Kom ons bid dit nou saam ook. Here, dankie vir die voorreg om te kan bid en Here, eerstens net na U toe kan kom. Dankie Here dat U ee ons eerste lief gehad het en dat ons in verhouding mag staan met die Here want U is sulke goeie Vader, sulke goeie God. Here, ons besef U goedheid net weer en ons Here dat U geloof aan ons gegee het soos 'n geskenk. Here mag elkeen wat vandag hier na luister die waarde van hierdie geskenk besef. Mag ons dit cherrys, Here, mag ons dit in ons harte bewaar. En Here mag ons glad nie neer kyk op enigiemand anders wat dink wat dalk nie glo soos ons nie en wat dalk nie eers geloof het nie. Here mag ons elke mens met liefde hanteer, soos wat U lief is vir elke mens. En Here mag ons regtig waar hierdie geloof as as waardevol sien. Ja Here mag ons dit probeer uitleef soveel so goed sodat alle mense dit dan natuurlik ook kan sien. Here ons bid dat U ons sal help met hierdie en eh Here dat ons dit regtig waarin nederigheid sal uitleef elke dag. Dankie Jesus dat ons dit mag vra in U naam kom dit ons dit alleen vandag. Amen en amen. Dankie dat jy hier was vandag. Ons wil jou net weer eens herinner aan ons eredienste in goed wat ge-livestream word. Môre skakel gerus op al die verskillende platforms in op daai manier. En dankie dat jy weer eens hier was vandag. Mag jy 'n lekker dag geniet verder.